You will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth. Go into the world and preach the gospel to all creation. Weet julle, daar die stukkie video, nee, laat my elke keer hoendervleis kry. Ons weet nie ongelukkig precies hoe dit was, die dag wat Jesus opgevaar het hemel toe nie. Ons menselike breine kan amper nie dit eerst begin imagine van hoe dit moes gewees het, vir hom om in die wolke opgeneem te word nie. Ek hou van daar die video, want dit skep net so ietsie van Godse grootheid, met die engele wat wag en hoe bly hulle is dat Jesus terugkom hemel toe. Hemelvaartdag is vandag. Dit is 40 dae na Jesus' kruisiging en wat hy opgestaan het uit die dood. En vandag is 'n baie belangrike dag, want vandag is die dag wat Jesus 'n belofte gemaak het. Nommer 1, hy gaan terug na die Vader toe om vir ons 'n plek voor te bring. Nommer 2, hy is ons hoëpriester. Hy staan in vir ons by die Vader. Hy is ons voorspraak. En dan nommer 3, hy stuur vir ons 'n helper. Die Heilige Gees. Nou weet julle, ek weet of julle weet nie, maar in die Ou Testament het die Heilige Gees net soms aan mense verskyn. En ja, hy het fisies aan mense verskyn en dan het hy hulle gehelp. Maar hierdie belofte is eintlik profound, want hierdie is nie belofte dat die Heilige Gees so nou en dan by jou is nie. Nee, hierdie is 'n belofte dat hy in jou woon. Hy word deel van jou. Dit is ietsie wat tot jou beskikking is, 24/7. Jy kan enige tyd met hom gesels en hy is altyd daar om jou te beskerm. So ek wil graag met julle iets uit my eie lewe uitdeel. So klompie jare terug, ek dink dit is nou precies 15, amper 16 jaar terug, is ons gehijack in ons oprit van ons woon, ons townhouse waar ons bly. En ek onthou dit verskriklik goed, want dit was 'n gewapende roof gewees, hulle het 'n geweer teen my man se gesig gehou, en ek was op daardie stadium, was ek swanger met 'n seentjie gewees, ek was so 22 weke swanger gewees, en hulle het 'n skroewedraaier teen my swanger maag gehou. En alhoewel dit 'n verskriklike vreesaanjaande ervaring was, was ek nie bang nie. Ek onthou, ek het soveel lig moontlik in my longe ingetrek, ek my arms oopgemaak en ek het geskree so hard as wat ek kon. Want ek het nie vrees gehad nie. My hele lyf was omring deur die Heilige Gees. En is moeilik om dit vir mense te verduidelik en ek onthou dit so verskriklik goed. Maar iets wat soortgelyk voel as die ervaring wat ek gehad het van die Heilige Gees is, ek weet ons allemaal in die winter is bietjie meer geneig om te bad. Nou, dalk nie die man so erg nie, maar die vrouwen. So ek wil jou uitdaag, die volgende keer wat jy in die bad is, maak vir jou lekker skuimbad, nee, laat al lekker baie skuim is. En dan vat jy die skuim en dan hou jy dit tussen jou hande. Daai hitte wat jy voel, maar laat al nog steeds bietjie weerstand is, dis wat ek gevoel het. My hele lichaam was omring deur die Heilige Gees. Hy het my toegevou. En weet julle wat, daar die aand, nadat ons kar gevat het, ons was gelukkig ongedeerd gewees, het ek elke liewe bankrekeningnommer, telefoonnommer, alles uit my kop uit onthou. Goed is wat ek nog nooit van tevore eers geweet het, ek weet nie. En daar die aand, is die aand wat ek in my lewe die lekkerste geslaap het. Ek kan dit nie vir julle beskryf nie, ek kan nie verduidelik hoekom nie. Ek het net nog nooit so 'n ongelooflike, wonderlike, diep, rustige slaap gehad nie. En ek kan dit net toeskryf aan die Heilige Gees. Ek het nie gevra dat hy daar moet wees nie. Hy was net, dis amper soos 'n superpower. Wanneer Jesus in ons lewens is, wanneer ons ons harte vir hom gegee het, gee hy vir ons die geskenk van die Heilige Gees. En daardie geskenk is beskerming en leiding
zodat ons ons rechte leven kan leven tot eer van God. Hij heeft ons gekies. Hij heeft zijn zin voor ons gegeven. Is het niet net recht voor ons om dan ons levens ook voor hem te geven? Ik raak hartseer als ik denk aan die hoeveelheid christenen wat ik ken. Close vrienden, mensen wat dat niet zo close is nie. Wat sê dat hulle harte vir Jesus gegee het, maar hulle lewens wys dit nie. Na weke drink hulle self oor 'n mik, of hulle partytjie, of hulle vloek, of hulle doen mense in met geld. Ons kan nie dit doen nie. Onthou die skrif is ons maatstaf. En die skrif self sê dat die helper sal kom om vir ons te wys wat is reg en verkeerd. Ons kan nie meer voortgaan met ons ou lewens nie. Ons moet afsterwe in ons ou sondige lewens. En ja, ek weet, die vlees is 'n moeilike ding. Die gees is so gewillig, maar die vlees, julle, is verskriklik, ek weet. Maar kom ons maak 'n commitment. Ek sê altyd vir my kinders, 'n commitment is 'n wete van 'n besluit wat jy neem. Dit is nie van ek dink ek gaan dit doen of kom ons kyk of ek onthou nie. Dit is 'n conscious besluit, een beredenerende besluit wat jy neem om jou leven aan God te wy. Ons is in sociale isolatie en lockdown en ek weet dit is nie makkelijk nie. Ek weet, mense werk op jou gemoedere en jou geduld is min, die kinders is moeilik, hulle wil nie hulle werk doen nie, hulle gooi daar tantrums en alles. En het is juist in daar die tye wat ons so vulnerable is en wat ons oopgestel word vir die duivelse invloede. Maar ek wil jou rarig uitdaag vandag, moet nie luister nie. Hou vas aan die Heilige Gees. Iets wat ek die laaste tyd geleer het is, die duivel teer op my insecurities. Ek het al vir julle gesê, so ek struggle met die wete dat God lief is vir my. Ek struggle rarig daarmee, ek weet nie hoekom nie. Dit is net iets wat, het is amper as wat kan nie glo, dat uit 'n wêreld vol wonderlike mense, en waar daar disippels was, en predikante wat so goed is, en Godse boodskap so mooi uitdra, dat hy kan lief wees vir my, dat hy my geroep het om vir hom te werk. So ek het nou 'n nuwe ding aangeleer. Ons het 'n liedjie wat ons in die kar luister, dit is van Hillsong, sy naam is I Am Who You Say I Am, en in 'n gedeelte sing sy I Am Chosen, Not Forsaken. So elke keer wat ek struggle met die gevoelens van insecurity, sê ek daar die woorde vir myself, I Am Chosen, Not Forsaken, want die Heilige Gees leef in my. En as hy in my leef, as ek goed genoeg is om vir hom 'n liggaam te wees waarin hy kan leef, dan moet God goed wees en lief wees vir my. So ek wil julle uitdaag, vandag is Hemelvaart. Ons vier dit nie naast en by genoeg soos wat ons behoore te vier nie. Dit is maar net nog 'n dag op ons kalender. Ek wil vra dat jy vandag tot stilstand kom. Ek wil vra dat jy jou lewe evalueer. Ons kan nie voortgaan om lou te wees nie. God roep ons om vir hom te wees. En wie nie vir hom is nie, is teen hom. So staan op vir jou geloof. Staan op vir die wete en die feit dat jy die Heilige Gees het wat aktief in jou werk en in jou besig is. En moet nie langer stil bly nie. Wys jou kinders, wees die voorbeeld, so dat hulle kan weet en leer wat het is om Jesus in jou te hê. Leef reg, al is dit moeilik. As jy sukkel met drank, drink een minder drankie elke aand. As jy sukkel met woede, hou jou mond toe, vra vir die Heilige Gees om 'n wag voor jou mond te wees. En tel tot 10 voor jy reageer. As jy sukkel met addiction, wend jouself tot die goed wat God vir ons gee. Ek sukkel met selfoon addiction. Ek weet nie hoekom nie, maar elke 5 sekondes stel ek my foon op. En dan is ek op Facebook, en dan omdat ek was net 5 minute terug op Facebook, daar is niks niets nie, en dan gaan ek naar Instagram doen, en daar is niks niets nie, en dan, ek voel so leeg. Maar ek het onlangs, het ek op van die apokryfe boeke afgekom, en ek het die apokryfe boek van Bartimeus gelees, en dit is juist oor die tyd, die 40 dae na die opstanding van Christus, wat hy saam met Jesus spandeer het. En ek weet nie hoekom die boeke nie in die Bybel is nie. Ek is ongelukkig nie 'n geleerde predikant nie. Ek is maar net soos 'n visserman wat geroep is deur Jesus. Maar die woorde wat in my boeke is, ek was vasgenaal. Ek wou nie die boek neersit nie. Ek moes gaan kos maak vir my gesin en ek moes 'n klomp ander goeders doen, maar ek wou eenvoudig dit nie neersit nie. Want die en wonder van Godse liefde en die tyd wat Jesus saam met sy disippels spandeer en die goed wat hy met hulle gedeel het, was so fantasties gewees.
So, vat jou addiction en verruil dit vir iets wat goed vir jou gee. Spandeer tyd in sy woord, daar is soveel leesplanne, ek het nou onlangs 2 leesplanne gedoen oor addiction, een oor cellphone addiction en ander net oor hedendaagse addictions, en dit is nie net noodwendig dwelms en pornografie en daai goed nie, dit is ook tegnologie, speletjies, baie mense, vooral mans, sukkel verskriklik met gaming addictions. Maar ek sê nou vir jou, niks van daai goed gaan jou satisfy nie, want ons is geskape na die beeld van God. Ons is geskape dat ons moet vol wees van sy woord en van sy liefde. En jy gaan soek oral waar jy kan om jouself vol te maak met dit, maar jy gaan dit nie kry nie. Want die enigste manier wat jy vol gaan voel, is wanneer jy jouself vol maak met Gods woord en Gods liefde en sy goedheid vir jou. So vandag is Hemelvaart. Ek hoop jy gaan vanavond by ons aansluit, wanneer ek dink Stefan die diens lei en ons saam kan nagmaal gebruik. As dit nie vir jou moontlik is nie, wil ek jou uitdaag. Gebruik vanaand saam met jou gesin nagmaal. En ja, dit sluit die kinders in. Verduidelik hulle waaroor dit gaan. En sê vir hulle, vandag hou ons nagmaal om te vier die beloftes wat Jesus vir ons gemaak het. Hy het beloof, hy gaan vir ons een plek regmaak. Hy het beloof, hy staan vir ons in by die Vader. En hy het beloof om vir ons een helper te gee, wat die Heilige Gees is. En hy is by ons, hy leef in ons, vir ewig en ewig. Mag jy 'n geseënde dag hê en mag jy elke dag God se goedheid ervaar. Tot ziens.